Want gooi nog een dat ek 'n video neem van sy laaste. Pieter, wil jy nog een vang? Ja, sê. Dis beter so, mentjie. Kom kyk hier wat hier aangaan. Kyk, doen ons met Piet vanoggend. Bikkie nader. Bikkie as. En die grasies in daar. O, hy hou van die grasies, lang grasies. Hy lyk amper vanoggend weer soos 'n jong hondjie. Hy wil daar in die skerie. Is dit skerie?